Persentasies. As ons met persentasies werk, dan is die belangrikste getal wat jy moet onthou 100, 100. Enige getal wat op 100 is, is 'n persentasie. So kom ons kyk gou. Daar is my persentasieteken. So wanneer die juffrou dit vir my kinders verduidelik, dan sê ek sommer vir hulle, daai streep wat jy daar sien is nou kamstig die 1 en die twee sirkeltjies is die nulle. So dis hoe mense onthou 100. Dis 100%. Alles saam, een ding is 100% van 'n ding. So as jy volpunte kry vir 'n toets, dan het jy 100%. As jy die helfte kry vir die toets, dan het jy 50%. So okay, so enige getal uit 100 is die persentasie. So alles wat jy nou hierso op hierdie skerm sien, is persentasies. Daar's 'n 40%, dis 40 op 100. 85%, 85 op 100 en so ook die ander. So onthou net mooi, as ons met persentasies werk, dis 'n getal uit 100. Dis die belangrikste wat jy moet onthou vandag. Hierdie bladsy wat jy nou voor jou sien, of hierdie skerm, moet jy uit jou kop uitken vir die res van jou lewe. As jy hierdie nie ken nie, gaan jy regtig waar dom lyk. So jy moet mooi hierdie driekies uit jou kop uitleer. 25% is 'n kwart. 50% is die helfte. 75% is 'n driekwart. So as daar op 'n winkel se venster staan 25% afslag, dan beteken dit jy gaan 'n kwart van die geld nie betaal nie. So jy moet mooi onthou, 25% is 'n kwart. 50% is die helfte. 75% is 'n driekwart. Daai drietjies uit jou kop uit. Nou gaan jy in 'n toets of in 'n eksamen kom, dan gaan jou juffrou of meneer vir jou 'n prentjie gee en dan gaan hy vir jou sê, jy moet sê hoeveel van daai blokkies is ingekleur. Dis die lekker maklike graad 5 enetjie. Hoeveel is ingekleur? Wat is die breek? So dan gee jy vir hom die breek. Dan gaan hy vir jou sê, okay, skryf nou daai ding as 'n persentasie. Nou hierdie een is baie lekker maklik, want hier is klare 100 blokkies en 27 van hulle is ingekleur, so ons weet dit is 27%. Dan kan hy ook vir jou vra om daai ding nou in 'n desimale breek te skryf. Want onthou, toe ons desimale breuke gedoen het, het ons mos gesê, dis tiendes, honderdstes en duisendstes. En hier het ons nou honderdstes, so dit pas mooi by mekaar. So die desimale breek van dit gaan wees 0,27. Daar goed pas alles mooi by mekaar, jy moet dit so mooi verstaan. Kom ons kyk gou nog eenetjie. Hierso is ook 100 blokkies, so dis lekker maklik. Jy kan die breek maklik skryf. Jy gaan tel net hoeveel is ingekleur. Dan as ons dit as 'n persentasie moet gaan skryf, dis klaar op 100, so dis maklik. Ek weet dis 84%. En dan as ek dit as 'n desimale breek gaan skryf, dan sê ek 0,84. Hoe weet ek nou weer dis 0,84? Onthou, daar is twee nulle onder die lyn daar by die breek, die noemer het twee nulle, so daar moet twee getalle na die komma wees. So die 8 en die 4 kom na die komma. 0,84. Dan kan jy dit nou so ook kry. Weereens, die breek is baie maklik, dis 2 op 10. Maar, onthou nou, ons het in die begin gesê, persentasies is 'n getal uit 100, nie uit 10 uit nie. So jy moet dit eers gaan verander. So jy gaan eers kyk, hoe gaan ek daai noemer verander dat hy 100 word? So 10 maal 10 gaan vir my 100 gee, so ek maal dit met 10. So ek maal bo en onder, ons het ons gesê wat ek onder doen, moet ek bo doen. Dan sê ek my nuwe breek gaan wees 20 op 100. So nou het ek 'n breek op 100. So nou kan ek eers my persentasie skryf. So 2 op 10 het ek verander na 20 op 100. Nou is dit op 100, so nou mag ek skryf 20%. En dan as ek dit in 'n desimale breek gaan skryf, kan ek skryf 0,20. Of, jy kon sommer daar in die begin al gesien het, 2 op 10, dit is ook mos 'n desimaal se plek waar dit 10 is, sou kon wees 0,2. Juffrou het nou net daai 0 daar gesit, sodat die kinders nie deur mekaar raak met die 20s nie. Maar daai 0 op die einde beteken mos eintlik niks, so jy kon hom weggehou het. Kom ons kyk hierdie enetjie. Die breek is weer eens lekker maklik, ons sê dis 7 op 10, maar as ek dit wil verander na 'n persentasie, dan moet my noemer 100 wees. So 10 gaan nie nou werk, ek moet hom eers verander. So ek gaan bo en onder maal met 10, want 10 maal 10 gee ons vir jou 100. Dan kry ek 70 op 100 en nou kan ek my persentasie gaan skryf. So nadat ek my breek verander het, kan ek my persentasie gaan skryf. So 70% en dan as ek 'n desimale breek van dit wil skryf, dan sê ek 0,70 of ek kon natuurlik net geskryf het 0,7, want daai 0 op die einde beteken mos in elk geval niks. Nou kan dit 'n bietjie meer ingewikkeld raak. So hierdie breek is nou 1 op 4.
So nou moet ek mooi dink, waarmee moet ek 4 maal om by 100 uit te kom? Daai goedjies moet jy ook sommer lekker uit jou kop uit ken. 4 maal wat is 100? 4 maal 25. So dit beteken ek gaan nou bo en onder maal moet 25, sodat my noemer op die ou end 100 kan wees. Kom ons maak so. So nou sien ek, oké, okay, hierdie is 25 op 100. Nou kan ek my persentasie gaan skryf, van die 100 af is 25%. En as ek dan as 'n desimaal wil gaan skryf, dan sê ek 0,25. Reg. Dan kan ons vyftes ook kry, nê? So hierso is 3 vyftes ingekleur. Ek moet dit eers gaan verander na 'n 100, want onthou ons werk moes nou eintlik met persentasies, nê? En persentasies is iets op 'n 100, so jy moet daai noemer eers verander voor jy die persentasie kan skryf. So 5 maal wat is 'n 100? 5 maal 20. So dit beteken ek gaan onder en bo, onthou wat jy onder doen, moet jy bo ook doen. So ek maal bo en onder met 20, dan kry ek my nuwe breuk, so ek het nou 60 op 100, en dan sê ons 60% is my persentasie, en as ek het as 'n desimale breuk gaan skryf, dan sê ek 0,60, of jy kon geskryf het 0,6, daai 0 beteken ons niks op die einde nie. Dan, as ons na hierdie enetjie kyk, daar is 20 stukkies en 11 van hulle is ingekleur, so my gewone breuk is lekker makkelijk, 11 op 20, dan moet ek gaan sê, hoeveel moet ek 20 mee maal om by 'n 100 uit te kom? Ons gaan sê maal 5, en dan kry ek 55 op 100, dit is my nuwe breuk, so ek gaan hom gebruik om my persentasie mee te doen, so ek sê dit is 55%. Dan as ek die desimaal wil hê, dan sê ek 0,55. Dis hy, ek hoop hier het gehelp.